Ons karbo. Baie geluk met jou verjaardag. Ek weet die Here gaan jou sommer baie ryklik seën. Jy moet 'n wonderlike jaar hê. Baie lief vir jou. Love you. Hi Krishka, ons hoop jy het 'n lekker dag gehad en dat jy lekker verjaar het. Baie geluk, ons hoop daar's nog mooie jare vir jou. En dat jy jou sommer lekker bederf het vandag. Baie geluk met jou verjaarsdag Krishka, ek hoop dit was 'n baie baie lekker dag, ons is baie lief vir jou. Happy birthday! Happy birthday! Baie geluk met jou verjaarsdag, ek hoop dit was 'n baie lekker dag gehad, ons is lief vir jou. Hallo Krikkie, ek wil net jou sê baie geluk met jou verjaarsdag. Dit gaan net van jou vergeet. Ons moet van jou vergeet nie. Ek hoop jy het 'n baie lekker dag gehad en mag daar nog baie jare vir jou wees en net mooi ding op jou pad. Jy moet 'n lekker dag hê. 'n Bietjie wat oor. Bye. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. You're savage love. Hallo Krikkie, wel, baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n fantastiese dag gehad en dat al jou mooiste drome sal waar word. Geniet die res van jou verjaarsdag en love you lots. Hi Krik, gelukkig verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag, mag al nog vele meer wees. Ek is baie baie lief vir jou. Hoi Krik, ek wil net sê baie geluk met jou verjaarsdag, mag dit nog baie wees en mag jy weet as jy nog spaar vir baie lank en mag jy awesome jaar hê en ek is baie lief vir jou. Man, nigga. Happy birthday, my Krikkie. I hope you had an awesome day. I wish I could spend it with you, I miss you a lot. Mag daar nog vele meer wees. Mag jy nog baie ouer raak as wat jy nou klaar is. Praat maar nie daaroor nie. I wish all the best for you in life. I also know that everything forward will just be good and everything you wish for. And yeah, bye Alicia. I hope you enjoyed your day. Hello, Danny. First time I'm Danny's verjaarsdag. Now I'm going to have a lekker verjaarsdag verder hier. Bye. Bye, gelukkig met Danny's verjaarsdag. Hoop Danny te baie lekker dag. Baie, baie geluk met jou verjaarsdag, Krikkie. Ons hoop jy het 'n baie spesiale dag gehad, vol liefde en bederf. So van my en al af, baie, baie geluk en ons is baie lief vir jou. Happy birthday Krikkie, ek hoop jy was super erg bederf en ek hoop regtig dat Jesus jou seën en dankie vir wat so stunning mensje is. Geniet jou dagie verder, love ya! Hallo Krikkie, baie geluk met jou verjaarsdag. Duise. Ja. Okay. Hallo Krik, baie geluk met jou verjaarsdag. Mag jy 'n seënige dag hê, mag jy hierdie rom langs spaar
en gaan groot. Hier is lockdown, maar we kan ik ons maar zoiets zien dan. Van niet jou dag, laat je. Happy birthday, Krishka. Happy birthday, Krishka. Baie geluk met jou verjaarsdag, Krishka. Mag die Here jou seën nog baie jare spaar. Baie lief vir jou. Met jou aan. Hallo. Geluk met jou verjaarsdag. My present aan jou is, ek het my beenhare geskeer, maar jy kan dit nie sien nie. Hoe wys ek jou nou? Maar ek het pants aan, maar dit is een skeer. Los weg al. Nee, ek jou, ek wil net sê, wacht om jou verjaarsdag, ek hoop die Jesus bless jou, in totale en absolute oorvloed, en my wens is net vir jou, dat al jou wense sal waar word. Hallo Krikkie! Baie geluk met jou verjaarsdag, mag daar nog baie wees, sty osse. Pat om vast, bye bye! Hoi Krishka, baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop het was een lekker dag. Lyk my hierdie jaar gaan die meeste van ons in lockdown verjaar. Maak maar die beste daarvan, ek hoop pas nog saaideerkie of iwers daar weggesteek in die ijskas. Geniet het, bye, cheer! Heel Kriek, dat moet je verjaarsdag met ons kinder op. Mag jy nog baie, baie jare van ons spaar. En jy het so baie speciale kind van my hoor, baie, baie lief vir jou. Mag jy nog rijkelijk sien met ons kat. Dit is een song vir jou hoor. Veel geluk, het jou verjaarsdag, een jaar is verwee. Ek kan sien, in jou oe, jy het jou drome gaan kry. Mag probleme van gister in die verte verdwy. Veel geluk is jou verjaardag, jy is alles vir my. Hiep, hiep, hoeree! Eigenlijk my verjaardag, alles wat mooi is vir jou en geniet jou aan. Lief vir julle, bye! Dinge en alles en we love you all hier van die Gerbers afgoe. Hallo Kriek, my nachtje met die mooie stem. Ek hoop jy het een baie lekker verjaarsdag. Mag die Heere jou rijklik sien. Jou al die begeertes geef van jou hart. Ek hoop jy het een baie lekker dag en ons is lief vir jou. En bly die mooie mens wat jy is. Een lekker dag vir jou hoor, geniet om. Hallo Krishka, happy birthday. Weet jy was in my lekker bederf, is met jou dag verder, love you. Krishka, ek wil net vir jou sê, baie geluk met jou verjaarsdag, mag die Heere jou sien, mag alles wat goed en mooi en blink en voorspoedig is vir jou voorlee hierdie jaar, baie liefde, bye bye. Baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop dat jy 'n awesome jaar sal hê en alles van die beste gaan. En baie liefde. Baie liefde.
Hallo Kriki, baie geluk met jou verjaarsdag. Maak hier jou nog op baie mooie jare spaar. En ek hoop man lief bederf jou baie. Lekker dag, bye! Hallo Kriek, lekker verjaar. Mag er nog baie wees. Sterkte, van al ons trooitjes hier so. Dierbare Kriek, baie geluk met jou verjaarsdag vandag. Mag hier jou seën en nog baie jare spaar. En jy is een prachtige kind en ek baie lief vir jou. Dank je wel. Met een extra vleisie, jy gaan het kry, jy sê nie op over my kykie. Yes, is extra klasse, dan hou ek jou vaster, pak maar uit jou tasse, jy wacht een groot verrassing. Kom wees my 5 rand, want ek short nog net 5 rand. Kom wees my 3, laat ek jou druk, nes Chesling Colby. Kom wees my Fanta, want ek lis kiekie borrels. Kom wees my ouma, ons gaan stop kiekie nodig. Baie geluk, dit is een mooie dag, een mooie jaar. Happy birthday! Cheers! Bye! Hey Kiki, ek hoop het een baie lekker dag. Happy birthday! Hey Sissy, ek hoop jou met een verjaarsdag. Lekker spel, baie geluk met een verjaarsdag. Ek heb jou een wonderlijke, wonderlijke jaar. Het is amper voorbij 2020. Maar goed, jy net sien en baie jare bijvoeg. And be blessed today always. Love you lots. Here op my stoep raak dinge pere plaas. Die honde wat huil, die concertina wat raas, sy. Hey Rikie, dat is lekker dinge daar buiten, soos die dames met die kuiten. Ek het alles wat ek wil lee, met my vroukie wat langs my lee. Maar in die pubs en die clubs is waar die actie wacht en op die hoek. Wat geluk met jou verjaarsdag, Kriska? Dit is my nug, ek hoop jy het een wonderlijke dag, maar hier jy nog een baie jare spaar en bly altijd die awesome mens wat jy is, George. Veel geluk lieve Kriekie, omdat jy verjaar, mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Happy birthday Kriska, van my om jou sien hoor. Lekker verjaar. Baie geluk ook Kriki, my oefen. Baie geluk ook op verjaarsdag, jy moet op verjaarsdag baie geluk. Ons het hier ver van jou af. As ons na by jou was, het ons hier wat draai kom maar. Lekker verjaarsdag vir jou hoor. Lekker verjaarsdag, mag daar nog vele wees. Ons is nie na by jou nie, maar ons geniet het hier wat is. Ons geniet jou verjaarsdag ook hoor. Hey, dankie. Was die aan wat kraai? Hy smaak lekker. Ach, wat check my concertina. Ja, ek like hom ook. I'm a like van a boerenpompie. Haalie Christmas vir hem my. Kijk, ek weet nie wie is hier nu, ons gaan zich om elkaar ontmoet. Maar, dit is nou anders waar. Johannes is waar, oké. Aie de. Lekker dag vir julle. Hallo Kriki! Happy happy! En een lekker aanvader, hierdie is op jou!
Happy birthday, Krishka. Hoop jou ma en jou pa verjaar bederf jou lekker op jou verjaarsdag. Mag jou nog baie wees. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kiki. Happy birthday to you. Hoop het was een lekker een. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, Auntie Krishka. Want de boerenpompie geer die om die is die kort om rond die jy ga lekker dans. Hallo Kriekie, jy moet lekker vir jou hoor, ons dink aan jou, ek hoop jy het 'n baie lekker dag, ons mis jou hoor. Happy birthday, love you. Happy Kriekie, hoop jy het 'n wonderlike dag en jy is baie bederf. Happy birthday Kriekie, ek hoop jy het 'n gatskop lekker lekker gehad en dat jy baie bederf. Happy birthday Kriek, hoop jy het 'n lekker dag gehad, jy mag die Here vir jou 'n voorspoedige jaar gee. En alles wat mooi is, love you. Happy birthday Kriek, ek hoop jy het 'n lekker dag gehad. Mag die Here jou seën met nog vele jare en love you lots. Happy birthday Kriek, lekker verjaar, mag nog vele meer wees, love you. Happy birthday Kriek, ek hoop jy het 'n baie lekker dag, hoop dat nog vele meer. Ek hoop dat was 'n baie lekker dag. Hallo Krishka, baie geluk met jou verjaarsdag, hoop dit was 'n baie lekker dag en mag die Here jou seën met vrede en geluk. Baie mooi mooi. Bye. Birthday nig, hoop jy het 'n wonderlike dag. Weet sommer jy was lekker bederf. Lief jou, mwa. Happy birthday Kriekie, mag die Here jou ryklik seën en nog baie jare skop. Ek het jou baie lief en moet jou dag verder geniet. Love you lots. Kijk ja. Veels geluk lieve Krishka. Omdat jy verjaar, mag die Here jou seën. En nog baie jare spaar. Toetjie! 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Happy birthday, bros! Piep, piep! Hooray! Piep, piep! Hooray! Sê bye, Tannie Krishka! Sê bye-bye! Bossesie, bossesie! Such a happy birthday! Hallo Kriek, ek wil net vir jou sê, baie geluk met jou verjaarsdag. Ek hoop jy het 'n baie lekker dag gehad en ek hoop julle vier dit daarom ordentlik. Hallo Hare Krishna, dit is seker nou waaragtig vir die 30ste maal wat ek hierdie ding probeer skiet en so sonder make-up, so ek probeer die dubbeltjie uithou, maar in elk geval, baie baie geluk met jou verjaarsdag. Ek glo en ek weet sommer dit was 'n wonderlike dag en ek bid dat jy nog baie jare gespaar sal word. En mag jy kinders by die dosyne hê, meisie, by die dosyne. Geniet jou aan verder. Dit was 'n stukkende der vandag. Mag die Here al sy sieninge oor jou stort en jou altyd bewaar, waar ook al jy mag wees. Geniet jou aan, darling. Love you. Oom, happy birthday, Krishka. Hoop jy het 'n lekker dag gehad en geniet jou aand verder. En bly die soet meisie wat jy is, hoor? Ons is lief vir jou. Bye! Baie geluk met jou verjaarsdag, Krishka. Ek hoop jy het 'n wonderlike aand verder en jy, dat jou jaar geseën sal wees. Baie liefde van ons af, hoor? Bye bye! Happy birthday, Kriekie! Oi, nee! Soos jy is 'n awesome vriend. Ek hoop jy het 'n awesome dag gehad en ek hoop Quinta het jou baie surprise en baie goed. Nee, en jy is altyd soos wat jy is. Ons waardeer.
baie dankie vir al jou vriendskap. So love you lots en mag al meer awesome tye kom as voor, nee? Love you! Love you! Bye! Bye! Happy birthday, Kriek. Ek hoop dit is 'n mooi en geseënde jaar vir jou. En dan net mooi dinge vir jou gaan voorlê. Mag jy vanaand geniet. En jy moet lekker kuier. Cheers! Hallo Kriek, baie geluk met jou verjaarsdag. Hoop daar's nog baie wat voorlê. En hoop jy is lekker bederf vandag. Happy birthday! Cheers!